Die Kuier Radio. Wag, wie gaan begin, ek of jy? Begin jy. Okay. Ready, steady, go. Lekker, Johnny. Ja, ek het geweet. What's up, guys? Ons Lekker. episode 5 al, hoor. Ja, fuck. Is dit 5? Ek dink is 5, ja. Finally, yes, ons wou laas naweek wou ons een gemaak het, maar ons het 'n bietjie uitgereën. Maar daai reën. Yes. Ek sê vir my was nog steeds scary toe ons op die highway ry. Ons ry 90 ou. Kan jy niks voor jou sien, die wipers maak so. O, julle het nog van Witbank afgekom in daai Ja, reën. dit was taaf geweest. Moeilik gery. Shit. Ek het daar agter in die kar gelê want ek het nog nie lekker gevoel nie met my muskietbyt, my spinnekopbyt wat nie. Hoe lyk hy nou, by the Nee, hy way? lyk nog weer sharp ou. O, ek Onthou jy check. daai laaste dag, fucking hy so kol gemaak met die Ja, hy was fucking wel chanchas donker pers geweest. Ja, fuck, ek het nog gaan Maar jy het doodgaan. nog steeds nie matriek gedoen nie, nee. Wat? Nee, ou, ek Ek is bang, sê jou, ek was my bang vir bra. daai ene gewees, ou. Ek sê jou. Ek het geweet jy gaan dit doen. Wag. Nee, sluk, Ja, sluk. ek het nie gesluk nie. Dit tel. Cheers. Dankie, hoor. Ja. Maar hoe was jou week gewees? Ek het gou gaan. Iets baie interessant, julle. Die eerste twee episodes. Ja, die eerste twee episodes het ons elke keer 'n dop gehad om te drink. Laaste drie episodes elke keer met 'n koeldrankie of 'n Ja, maar ons wil nou ons moet stil O, gebly het wag, ek laat. het laas nou ek het nee, maar die vorige een het ek mos 'n brandewyntjie gedrink. 'n Klippies. Halfpad. Halfpad Gooi hom weg. Chaco kom weg met my horingwater. Ja. Anyway. My week, wil jy weet van my week? Ja, ek het jou lanklaas gesien. Ja, Yes. fuck, ek voel ek moet myself alweer voorstel aan jou. Aangenaam ek ken 'n Sean. Ek het jou ek is amper Stefan. gesoen groet. Is dit? Ja. Nee, sorry chom, ek doen nie hare nie. Anyway, my week was nogals lekker geweest. Is dit? Ja, ek Nuwe werk, nuwe werk. Nuwe werk, julle. Ek het by 'n nuwe plek begin werk. Ja. Fucking fantasties. Ek leer verskriklik baie. Eerste keer in my Lekker. lewe gesprei paint. Okay, en leer hoe om silinders uitmekaar uit te haal. Ek Wat se goed? Silinders. Silinders, ja. Okay. Maak die barreltjies skoon, maak die shaft skoon. Is baie interessant, veral as jy 'n lappie vat en jy vang daai shaft en jy maak hom skoon. Dit help om hom laat hy galig ingaan, laat hy nie styf Okay, en nee, nou raak jy vashak. sif. Ek praat van werk, my ou. Ek praat ook Ek, van my nee, werk. Nee, jy kan dit beter verduidelik. Okay, ek Jy loop kan dit hom. beter verduidelik. Ek loop Nee, hom. dis nee. Dis presies wat ek doen. Okay. Ek loop hom ek en dan sit ek hom verstaan. in. Ek verstaan jy geniet dit om met dinge te speel. Ek loop hom en dan sit ek hom in. Dis my werk. Nee. En ek's elke dag vuil as ek by die werk kom. Ek's 'n hardwerkende man, meisies, dames en here. Vir 'n slag. Ou, Uit die ek werk kant- altyd hard. ou. Nee, Maar ja, nee, kyk, daar's 'n dis verskil beter as tussen kantoorwerk. office sit ja. en handewerk. Dis ek sê gisteraand vir my ma, dis een ding wat ek mis van die kantoorwerk is die Aircon. aircon. Ja. Yes, ou, want dit kan warm in daai stoor van ons. Mother chucker, ou, dis warm. Ja, maar dis hoekom ek ook lekker brein raak. Ja, Hier is fuck, ek heel dag in die Ek wil son. begin brein raak. Ek het 'n screen grab geneem, né? Nee? Mhm. Ek het Vrydag, Screen grab. Screen grab. Yes. ja, né? Nee? Screenshot. Screenshot. Man, selfde ding. Ek het Vrydag, Ja. né? Nee? Ons werk weer by daai groot kompleks. Daar so waar daai ander girl, Hou op. Stop dit. Jy sal Okay, net nee. gelaag. Nee, maar hoor, ons werk nou weer daar. Ek het Vrydag 'n screenshot gevat. Nee. Sê ek dit nou reg? Screenshot. Screenshot, ja. Screenshot gevat. 3:30. Ja. Toe staan ek op 10.523 steps vir die dag. Bliksem. My Ek wil my horlosie aansit by die werk, maar ek kan nie. Ja, maar jy werk met die diesel en olie en Au, jy dit gaan sukkel. My ma was mos nou my klere apart van hulle sin. Ah, Sy sê my klere maak hulle klere vuil. Hey, maar dit doen. Ja. ons het vir gevaarlike die greaser daar by die werk. Sit dit op Ah. my, ek druk my hand en as ek my hand so uithaal dan borrel hy so, brei sy. Kom al daai kak so af. Ek dink ons bietjie So. acid in nou. Kan Dit dalk smaak wees. nie lekker nie, moet sê, maar Hoekom sit jy dit in jou mond? ek weet nie, ek wil proe. Nee, jy's weird. Okay. Nou is ek weer. Maar ek's bly jy geniet die nuwe werk. Ja, nee, dis lekker. Ek is bitterlik bly. My baie gate in my hande nou. En ons dankie Here daarvoor, Ja. obviously. Amen. Maar ja, hoor hierso. En wag maar, hoe was jou week? Fok. Ja. Die O, my die weer kom vra. die weer neek ons so 'n bietjie Ja, rond. met So ons die weer. raak bietjie agter met die werk, maar ons vorder, ons vorder. En kyk, die ander ding is ook as hier die sonnetjie uitkom daar op daai dak op 'n dubbelverdieping. Jy is bietjie hoogtevrees. Nee, is warm. Ek's Is hoogtevrees. warm. Nee, ek weet jy is hoogtevrees. Oor die een van ons werkertjies, nê? Sy ou Piewe. Hy kyk, sy verf, nê? Ja. Flippin goeie verwer. Flippin goed, nê? Ja. Daai man kan nie eers op 'n garage dak klim nie. Regtig. Ek sê vir jou, Bang. dan begin hy My begin bene maak bewe. dieselfde. Die eerste Hy twee begin trappies bewe. van 'n leer is ek fyn. Hier van die derde, vierde een dan begin ek my beentjies ook so nie omval nie. Begin my Wat's daar? Niks vir jou om te weet nie. Gaan aan. Wat het jy daar? Fok op. Ja, ek sit nou. Wat het jy daar? Okay, maar hoor hierso, ek wil jou iets vertel. Vertel my. Nee, ek het Dis so lekker om jou te sien, my guy. jou ook. Jesus, ek het jou letterlik 'n week laas Maar ja, hand vashou. 'n week laas gesien. Nee? Maar hoor nou, Ek hoor luister. hier, Ek hoor hier. luister. So ek ons het luister. laas was dit laas naweek? Ja, ek dink was laas naweek toe het ons mos vir Xaviertjie gaan vissies koop en goed, Ja. né? Ja. Ons besluit toe okay, ons gaan vir hom nog gaan koop, want ons wou nou eers gesien het hoe of hulle gaan oorleef en goed. Het jy al gesien hoe duur is visse? Ja, My bra. Pot ou. So ons gaan nou nie 10 of 20 koop en dan gaan 5 van hulle dood nie, ja, Daar's net een oor. van die koeis. Ja, hy moet kommets koop. Lyk soos 'n koei, sy vinne is bietjie langer, maar hy is nie soos 'n pansy soos 'n koei nie. Ek sê jou as jy groot. Ja, ou kommets word huge. O. Ja, maar kom dit koop. Ja. Maar hulle is nie 'n koei as jy net vinnig verby daai visdam loop dan dop hy hom. Kom dit met 'n lewenspolis by. Wat? Bad joke. Kom dit met 'n lewenspolis by. O. Al Stefan. Stefan. Hou op man. Okay, hoorie. Ons besluit toe ons gaan nou nog gaan koop gister. Ja. Ons ry Pet Shop toe. Ja. So hierso by die nou eerstens ek het niks teen groter ouens nie. Nee, ek het respek vir almal en alles. Nou sit ons by die robot. Nou so in die draaibaan, ons gaan reguit in die draaibaan. Sit daar Iets vertel. sit daar twee groot manne op 'n skooter. Nee, twee groot manne, groot seuns. As dit julle is, dit was vrek snaaks, maar niks teen julle nie. Nee, maar hulle nou sit ons daarso nou check ek hierso voor my en sien ek hier 'n arme skooter. En robot gaan groen, nou trek ek so half bietjie stadig weg, nou hoor ek al daai poegie. Nou sê hy maar hy gaan nêrens. Check ewe skielik skiet daar sulke 4 bene uit, dan begin hulle so en dan begin hulle en dan hoor jy weer daai skooter. Ek het my pap gelaag. Dit was Ek het ook nou 'n storie oor groterige persoon wat ek ook nou hierdie dag raak gesien het. En soos Sean gesê het, respekteer almal. Het respek vir almal. Ek ook. Nee, ek dink net ja. Hy het. Right. So ook ry ek is nou oor, ek het my ma wat gery. Ek staan 'n ou langs die pad. Hy bedel nou 'n geldjie. Maar nou op sy bordjie staan daar, I'm hungry. Need money for food. Something to drink. If you have work, please help me. Okay. Die normale. Die normale, maar dit is ook groot ou. So iewers dink ek hy lieg. Want jy Waar was dit? As jy Silverton se kant toe ry, daar by waar op my ma gister gewerk, daar by Silverwater Crossing. O, daai kant waar die ou dros was. Ja. So iewers Okay. dink ek lieg hy, want die fok kan nie, want hy kan nie honger wees nie. Dis What the lelik. fuck? Ek sê net, hy Jy kan nie is honger lelik. wees nie. Ou, jy kan nie so vet wees en dan nog groot wees en dan nog honger wil wees nie. Iewers lieg jy. Nee, jy praat nanas. Waarvoor kyk jy? Daai duif wat nou so gevlieg het. Né? Daar kom 'n voeltjie daar van daai kant af en vlieg so. Okay. Straight aan. Lyk Ja, so lyk so Sasha gisterand. Hoorie, hierdie is nou regtig toevallig. Ons het laas naweek presies dieselfde klere aangehad. Nee, hy lieg. Hy praat nou vet nanas. Wat? Twee naweke terug. O, okay, dit is 2 naweke terug. Nou, hy lieg nog steeds. Okay, maar my favourite is die camo. My favourite is die witte. Ek wil Ja, maar net jy like die wit. En ek hou van swart klere. Okay, hoor hierso. Wat nou? Ah, maar jy lieg nog steeds. Waaroor? Want jy het laas keer die wit hoedjie aangehad en ek het die swart een aangehad. O, regtig? Anyway, ja. Ons het presies dieselfde gelyk as vandag. Ek het net 'n ander broek aan. En ek het die wit hoedjie aan. Is maar dieselfde onie Nee, vir 'n week. nee. 2. 3 weke. O, ja. En dis net Wat is die langste? Kom ons begin daar. Wat is die langste wat jy al in jou lewe, nê? Nee, in jou lewe gegaan het sonder om te bad? Selfe klere sonder om te bad. Eerlik nou, nê? Nee? Ou, ek wil vir jou sê dis langer as 2 dae, maar ek glo nie. Ek kan nie dink dat dit langer as 2 dae is nie. Jy ken vir Daleen. Ek het Sy's maar kwaai. Ons was by die dam gewees. Ek was klein. Klein man. Seker hier by 10, sê tussen 8 en 10. 10 jaar oud. Nou, ons was vir 'n week daar, was in 'n skoolvakansie. So die dam het daai tyd het nie ambisie blok Ambisie. ambisieblokke gehad nie. Ja. Reg? So my ma en haar vriendin het elke oggend, dan ry hulle in huis toe, gaan shower, wat ook al, dan kom hulle terug, dan ry my pa hulle en dan gaan shower, kom terug. Ek het geweier. As daai stokkie van my sê rr, wil ek Dan daar is Sean wees. rr by die stokkie. Korrek. Nee, jy weet hoe dit gaan by die viswater. So ek het 5 dae gegaan sonder om te bad. Selfde klere. Het jou tot jy afgeval. Nee man, daai is 'n ou vrou storie. Nee, maar jy gaan reg volgende dag inside out, dan gaan jy front, dan gaan jy back, weer inside out. So wat nou? Niks. Absoluut niks. Ek kan net imagine. Maar dit was baie lekker geweest. Wat, Ek weet ek om het dit jou geniet. olie so verkeerd te dra of Nee, om te vis vang? om vis te vang. So ek het nog nooit vir jou vertel nie. Ons judge nie hier nie. Jy weet, hier judge ons. Onthou jy toe ons gaan vakansie hou het, ek en jy en die huisgesin? Toe Waar was- 2018, 9, 19 toe ons see toe was. Ek, jy. O, daar in Toutie. Ja. Ja. Ek het net 3 onnies saamgevat. Ek het, weet jy hoe dit gebeur? Ek het gepak en soos wat ek pak, my onnies het hier langs die kant gestaan. Soos ek vat altyd meer onnies saam as wat ek moet. Ja, Obvious. maar gewoonlik doen 'n mens dit. So die eerste paar dae wat ons by Lisa ouma was, het ek al my onnies klaar gebruik. By die see het ek heeltyd kaalbal geloop. Ek het nie een keer onnie gedra nie. En Nee, ek sou nou ek en sou ja. Ek wou nie vir julle sê nie, want dit was soos like, what the fuck, ou, Stefan, Jy hoekom het pak nie jy nie? gekoop nie. Dan gaan julle my vra, hoekom koop jy onnies? Dan sê jy ek het vergeet om nog te Nee, bring fuck dit, of ek het nie. Nee, nog ek was nie, baie embarrassed, ek het maar kaalbal geloop. Oh, jy kon ek sien nie. Ek sou nou meer verstaan het as jy gesê het soos jy het nou een aangehad, ons was in die see gewees. O, jy was nie regtig in die see nie. Ek het was. nie gewerk nie. Saam met jou was ek baie, want jy het nog in my kop vas, ag, in my knie vasgeswem. Toe ons daar gebrander duik het en toe draai ek om en toe kom jy met jou voorkop in my been O, vas. toe ons body surf. Ja. Yes. Nee. Daar is lekker tye. Ja, yes, ek het nog steeds foto's en Lekker goed op Instagram af van. Ek het nog op my hard drive. Oh, ek het Ek nie het nou tussentyd ek seker al het daar het vier ek ook nie voor nog. baie gedrink nie, behalwe oujaars. Toe het ons so 'n bietjie gevat. Ja, maar ons het ook nie gevat nie. Ek dink ons het een bottel gekoop en 'n six pack. Ja. Het ons nog op die strand gesit en suip. Ja, maar dis lekker, ou. Oh, dat was fun. Dis as jy daar op die strandjie sit, kyk. Ek Dis is daar was nie, mooi meisies gewees. Yes, Sam, ek en Owen het die girls opgechat. Jy bedoel Owen het die girls opgechat. Ag, fok vir jou. Ons het julle dop gehou, my bra. Hy was my toe hy Jy was sy wingman, sy wingman. Ja, maar consider die feit daai tyd was ek nog in 'n halwe iets verhouding gewees. Dan moes jy glad nie daar betrokke gewees het nie. Ek het net gekyk, man. Ek het net Ja, gecheck. man. Ek het gekyk hoe lyk die talent, Maar- jong. Maar ek is meer 'n Bosveld ou. Nee, Ja, stuur nee, ek ook. stuur vir my bos toe, jy kan vir my daar los. Ek wil nie sê nee, ek wil niks sê, stuur my. Ek is daar. Daai is lekker. Maar so nou en dan is die see lekker, maar ek hou glad nie van in die see swem nie. Ek is ook nie groot fan daarvan nie, ou. Ek weet nie watter goggels en goetertjies is als daar nie. Ek eet nie eens fucking see kos nie. Ja, ou, daai stingrays. Sulke Is groot mos goed. Nee, so. Hulle vang hulle partykeer hierso. Het jy kan jy daai een onthou? Nee, jy was nie daar nie. Daai ene wat ek in Ouen gesien het. O, ons was in Ja, Richards julle was Bay. by ouma gewees. Ja, Ja, ek gaan jou nou Richards Bay. wys. Ek het nog die foto. Ek gaan julle ook nou wys. Gaan julle nou, dis nie ver nie. Dis 'n moerse ding, ou. Ja, maar dit is daai een wat die vrou ingegooi het met Sy die drone. het 2 ure gestaan en wag vir daai fucking flap flap, see flap flap ding, fucking stokstywe ding om uit te kom. Kom maar, stuur hom net vir my, dan gaan ons hom Daai ene. Ja, stuur hom net vir my, dan gaan ek hom opsit. Okay. Want Laat ek het iets wat ek jou ook wil wys. Wil jy my iets wys? Want ons raak nou half nostalgies. Nee, check, kan jy hierdie onthou? Ek gaan Ek dit hou ek gaan dit daarvan. opsit, al die foto's. Okay, moet ek hom na daai ene toe stuur? Yes. Check gou hier, kan jy hierdie onthou? Wie kan hierdie onthou? My bra. My bra. Time of our lives. Met 'n Tazo in. Yes, my ou, ons het Yay! daar ek het daai tyd het ek O, daai die sokker en die rugby, Pokémon, Daai Tazos of daai staat daai hierdie Dragon Ball Z. Dragon Die Ball- gou een kon klik. Die Klik klik klik, groene was dit kon die? klik, Die groene kon klik. Nee man. Ek sê jou, die groene kon klik. Ek onthou. Oh, guys, Ek het nou die dag het ek 'n blou een. Jy het mos die blou background ook. Ek het nou die dag het ek 'n blou een vir Gina gegee. Wat ek nog hier in my kas gekry het. Ek onthou dat jy sit nog so klomp op mekaar en vang jou Tazo, dan Slat jy hom dan. Slat jy hom. Dit wat omval, vat jy. Ja. Jesus, ek het die ouens gestamp by die skool, ou. Hoorie, Yu-Gi-Oh. Kan die Yu-Gi-Oh kaart onthou? Ek kon dit nooit speel nie. Ons het dit ook eintlik hier het ons dit ook eintlik nooit gespeel nie. Ons het meer soos ek het dubbels van die, wat het jy, en dan ruil mense en naderhand het jy Blue Eyes, so wat was daai? Blue Eyes White Dragon. Ja. Ja, en Obelisk. Obelisk was die sterkste. Dat was die champ geweest. Ja, maar hy het wat het hy, 6 kaarte? 5. Nee man, dis lyf, kop, arm, arm, bene, bene. Nee, hy het nie 'n lyf gehad nie. Dit was kop. Het hy nie 'n lyf gehad nie? Nee. Dit was en dit is hoekom dit vir my, sorry, hierdie is nou bietjie weird. Dis hoekom dit vir my so bietjie dodgy was, want hy was die sterkste geweest van al die kaarte. Hy was soos the ultimate fucking killer Hoekom geweest. kan ek 'n lyf onthou? Nee, hy was nie 'n torso nie. Ek sal bietjie gaan kyk. Ek het tog my Yu-Gi-Oh kaarte iewers somewhere. Regtig? Ja, ek het dit nog. In my Tazos, ou. Yes, Ek het ou. nog. So, hy het 'n kop gehad, arm, arm, been, been. Alright? En dit is hoekom dit vir my nou baie Nee weird. man, Ek daar was 'n beloof torso jou. gewees. Daar was. 'n middelkaart. Ja, daar was. Okay, as daar 'n middelkaart was, by all means, maar daar was nog steeds 5 punte gewees. En dis wat ek nou hier aand wat ek aan die bed gelê en dink het, dis ek soos, what the fuck. Ou, ek kon nie slaap nie. Skryf dit hier op, jou arm kap die hele tyd. Ek kon nie slaap nie, so toe lê ek en dink aan ander en random kak. Ja. Right? Toe dink ek by myself, ons as kinders, dit is 'n kindergame. Maar wat as Yu-Gi-Oh vir ons gegee was om ons brein rond te fok? Alles is, my chom. Maar soos met Obelisk nou. Soos jy het kop, arm, arm, been, been. Ongeag of daar nou 'n fucking torso is. Daar's nie 6 punte nie. Daar's 5 punte. Presies soos die fucking duiwelster. Like, come on. Ou, sulke goed fok my brein. Dis die rede hoekom ek nie kan slaap nie. Nee man. Maar Selfs soos met daai ding van dis as jy die duiwel in alles soek, gaan jy hom in alles kry. Exactly. Maar hoor jy, gepraat van Yu-Gi-Oh Hallo. en nostalgies raak. Ja. Ek het vir jou iets gebring. Jy het vir my iets gebring. Wat het jy vir my gebring? En ons gaan dit live draai. Ek het hierdie gesien by Jy moet mooi speel, want ek het ook op 'n paar TikTok. goedjies. Op Ek TikTok. TikTok. Buns. Ek het vir jou buns. Okay? Sê vir my daar's 'n slap chip iewers by. Nee. Okay, so ek en jy. Ek en jy. Nee. Gaan elkeen 'n bannetjie vat. Nathan, hou op my bel. Daar maak ek 'n fout nou. Nou gaan dit hard word. Okay. Is die band Ek sag? vat een. Is dit vars? Ek vat een. Ja. Vat 'n ban. Okay, ons gaan hierdie nou try. Nee, ja, jy het die ban nodig, jou. Moet oopmaak. Okay, ja. Woela. Maak oop daar. Dan het ek vir jou nog ietsie. 'n Piesang. Nee. Ek kan nie vir Jy jou gaan sê nie hoe jou dit gaan piesang smaak. binne in my band druk nie. Nee, jy gaan jou eie piesang in jou eie band druk. Daar. Okay. Hulle sê blykbaar is lekker. Nee man, Hulle sê 'n wat? piesang in 'n band. Ja. Okay. So het die piesang. Het die piesang gooi sommer daar in by die band. Okay. In by die band. Waar's my lepeltjies? Het my lepeltjies. Het my lepeltjies. Ek het nie lepeltjies nie. Het my die lepeltjies, asseblief. Okay. O. En dan Hoe het jy geweet ek het dan lepels? die Kyk jy wat ek saambring. Nee, jy het dit nou op die tafel gesit. O. Wat het jy gebring? Moenie jy By ook the maar way. nie. Het jy iets gebring? Mm. Nee, wat? Dan gooi jy 'n bietjie mayonnaise oor. Mayonnaise. Ja, mayonnaise. Mayonnaise. Dis mayonnaise. Okay, so. Okay. Is jy befok in jou kop? Hulle sê dis lekker. Hulle eet skille. Oh, okay. Vat jou bietjie mayonnaise. Ons gaan nou cheers. Kom, Ek wil nie. kom. Tyd loop. Ek gaan nie baan, ek Ek gaan moes eintlik kots, ek sweer. iewers 'n pakkie rennies saamgebring het. Jy het nog rennies nodig. Sê definitief dink ek. Ons kan sien jy is min by die dam, min gekamp. Dis hoe mense doen. Jy los die kante toe, Los my my jy hol hom fucking- binne uit. Cheers. Ek wil nie. Cheers. Piesang. Cheers. Cheers. Pisang, dan en mayonnaise. Ek was nog nooit so honger gewees nie. Ek kan nie. Ek wil nie. Ek lieg, ek kan nie. Dit hom. Dit is so bad nie. Dis glad nie bad nie. Wag, laat ek 'n mooi. Ek het letterlik 'n puntjie van die piesang. Is bad. Rarig. My mond water skoon. Ek kan nie kou nie. Dis fokol lekker nie. Dis nie bad nie. Jou. Dis rarig. Ek kan nie. Dis rarig nie Ou, ek bad nie. kan nie. Dis rarig nie bad nie. Nee, vir jou dalk nie. Hierso, hier nog 'n happie. Hierso. Jy kan hom hê. Nee, pot. Hê jy hom? Nee, dit was in jou mond. My mond is skoon. Sê jy maar. Jy eet daai ding asof dit lekker is. Punt nommer 1, ek hou nie van mayonnaise nie. Alright? Ek hou nie van mayonnaise. Hoe eet jy nie mayonnaise nie? Ek eet mayonnaise in 'n aardappelslaai of so iets. Moenie. Ek kan nie. Hê hom. Ek sal hom nou dispose maak daai goeters toe. O ja. Dit was Ek nou dink nie jy gaan bad daai nie. ding dalk Ek het erger, nodig hê. ek het erger Jy gaan daai verwag dalk weer nodig hê. vir. Moenie worry nie. Ek het 'n vraagie vir jou. Ja. Ons O gaan ja. dalk nog nodig hê. Nee, hoekom? Sommer want dit wat ek geëet het, ek gaan nie of wat ek gebring het, ons gaan dit nie kan skoon eet, ons gaan op ietsie moet eet. Ek gaan 'n Och, piesang. nee, ou. Anyway, so ek het 'n vraag. En Ja. dit is nou 'n baie interessante vraag en ek verstaan nie hoekom ek op dit afgekom het nie. Die persoon wat melk of ontdek het dat 'n bees kan melk maak. Wat het hy met daai bees gedoen? Pot. Dis scary, né? Pot. Hoe Ja, maar dink dit is eintlik, né? As jy Wat daaraan het hy dink. met daai bees gedoen? Om uit te vind, hoor, wat Ons kan dit drink. Exactly. Hy was broer, skatryk daarna. Neem ek Hy aan. kon dalk skat. Jesus man. Wat nou? Piesang en fucking mayonnaise wat Dit was nie so bad nie. Nee, chom. Jy het jou Hy was nie so bad nie. Ek sal dit dalk weer eet. Ek voel jy moet gaan melk haal, ou. Mm. Nee. Okay, so ek het vir ons ietsie gebring. Ag nee. Okay, ek het vir ons drie goedjies gebring. Lig gaan dit my siek maak. Die een mag dalk. Maar die ander twee dalk nie. Ek weet nie, it's debatable. Ek weet nie hoe is jou stelsel nie. So die eerste een wat ek gebring My het, stelsel is nie goed nie. Jy weet presies. Purity, okay, purity is nie bad nie. Ekskuus. Dis nie bad nie. So vat jy daai een, hè? Wat's die? Guava, banana en pear. Ja. Okay. Myne is appel en guava. Appel en guava. Ja. Ek het hier nog Moet ek oopmaak? Ha? Moet ek oopmaak? Ek het al Ek weet baie nie- purities geëet. Chom, ek is bang hiervoor, ou. Ek is regtig, ek weet nie of ek bang Wat? Die tekstuur lyk nie nou nie. Nee, die tekstuur is nie, dis soos custard. Ek weet nie waarvoor is ek banger nie, vir dit of daai een, ou. 'n Fruity brekkie yogi. 'n Fruity brekkie joutjie. Ja, dis soos 'n yoghurt. Cheers. Kom ons proe die. Ek het al baie. Dink jy ek gaan vir my seentjie iets gee sonder om dit te proe? Jy eet dalk dan wat fucking. Dis alright. 6 maande. Google gaga. Ek dink hier niks sal beter smaak as dit koud is. Dit doen. Dit doen. Ons het dit ook altyd weet nie. refrigerated gehou. Maar hierdie is glad nie bad nie. Eroties. Weet jy wat moet jy as jy hardlywig is? Van die prunes. Né? Nee? Hoor hier So is actually proe. donders lekker. Dis lekker, né? Moet net nie die vegetable een is. Dis nie lekker nie. Ja, fuck lekker. Dit was nie lekker nie. Maar die fruities, ja, Ja, dit klaar. dit werk. Ja, soms 'n bietjie oor, moet ek hom klaar maak. Ah, jy hoef nie. Ja. Ek Maar gaan myne hou ek is bang. Nee. Ek Ah, wil myne. nie nou te veel, want ek's bang dit wat jy vir my bring, Ja, nee, ek gaan- gebring het. Kom ons wag, ons wag net dat ons stelsel nou bietjie kalmeer en dan kan ons die res van die ouens. OK, kan ek jou gooi met 'n vraag? Gooi my met 'n vraag. Ek het 'n vraagie. Gooi my. Wie is jou daai goed pla, Wat? die vlee? O. Wie is jou gunsteling celebrity of kom ons sê jou celebrity crush, né? Nee? En jy mag twee kies. Mag ek- Male of female? Ag, een male en een female. Wel, ek het gisteraand het ek myne raak geloop weer. Ah, laat ek net hier kyk. Fuck. Pothou. Sy speel in 'n cool movie, okay? Lana Rhoades Ah, of Mia Khalifa. Nee, ek joke, ek joke, ek joke. Ek praat van legit celebrity. O, ja, nee, my celebrity crush, my nog al die ja. Female. Female. Eerste. Moet dit 'n man en 'n vrou wees? Ja, jy moet een sê male, een female. So jou man crush en jou lady crush. Okay. So my female crush obviously nog Megan Fox. Nee, O, nee. Mila Kunis. Mila Kunis. Okay. Yes. Ja. Yes, sussie, jy kan jou slippers onder my bed kom inskop, jong. En male? Ek weet nie. Johnny Sinstel nie. Wat 'n pot. Wat? Hoe weet jy wie Male dit is? celebrity. Hy is 'n male celebrity. Hy ou kan alles doen. Hy Nee man, nee. Hy's 'n firefighter. Dit kan 'n sanger of 'n actor, Nee, movie actor. Ryan Reynolds. Ou. Ryan Reynolds. Dit was myne vir baie lank. Ek weet. Was myne vir baie lank. Don't have a good day, have a great day. Have a great day. Ja. Of wat sou hy Nee, ek change myne. Of het sê alright. Matthew McConaughey. O, McConaughey. Ek smaak My daai bra. song. Ek smaak daai movies uit. okay. Ek smaak dit. Ek het my female is celebrity, is 'n sanger en dan my man crush is 'n actor. Also, Nee. wie is dit? So female celebrity crush, Ja. Dua Lipa. Dua Lipa. Dua Lipa. Bra. I do on Nee. Lipa. Ja. Male. Male is Alan Richardson. Ah, my fucker. Alan Richardson. Rarig. Ja, ou. Nee, bro. Ja. Is dit omdat hy so groot is? Richard. Nee, dis net sy hy Wat is 'n is nuwe movie sharp ou. waarna hy nou gaan speel nou? Ja, Playdate. Ja, is apparently 'n comedy. Ja, dit lyk flippend goed. Hy's op Prime, klaar. Is dit? Ja. Ja, ek kan nie in jou bliksem se Prime inlog nie. Nou betaal bietjie vir jou goed. Maar ek joke net. Ons sal dit vandag uitsort, okay, vanmiddag. Okay. Alright. Maar ek het Alan Richardson al gesien op Blue Mountain State. Jare terug. Blue Mountain Jare State terug. Toe was hy shit geweest. Ja, dat Toe was hy sê- nog nie so groot nie. Ja. Maar toe was hy nog nie so groot nie. Nou is hy soos hierdie fucking beast ou. Ja, hy's 'n unit, maar sy hele hoe hy geheg is aan sy gesin, sy family man. En kyk, ek is nou nie gay nie, no offense, nee. Ah. Maar Hy is Ek bedoel, 'n aantreklike man. ek sal hom in my mond hou tot daar gay ou kom, jy weet. Nee, ek joke, no offense, no offense. Nee, daai bra is legit, hy is sharp. Ek like hom. Sy movies ook. Huh? Wat? Jy is dom. Jy is stupid. Daar's 'n movie waarin hy gespeel het, Ordinary Angels. My bro. Ordinary Angels. Ja, sy vrou is dood en hy het twee kinders, twee seun of twee dogtertjies. dogtertjies. O. En die een dogtertjie is siek. Ja, ek het my oogies uitgepis na daai movie. Jong, ek huil nie maklik nie, maar wanneer ek doen, is dit gewoonlik in 'n sterk movie. 'n Sterk movie. Ja, something. Blue Mountain State was cool though. Die movie of die was cool. series? Die series. Ja. Die Series movie was alright geweest, maar ek het baie meer van die series gehou. Jy weet jy aan wie laat jy my dink? Jamie. Die mascot in Hoekom? Blue Mountain State. Fuck off. Dis nie baie nice nie. Hy Hy's is stupid. deel van die hoofkarakters. Hy's Wees stupid. dankbaar. Hy's nie die slimste nie. Wil jy nou sê ek's dom? Nee. Jy is die een wat gesê het, wat is 2 + 2? Geel. Is dit wat jy gesê het nie? Ja? Is dit nie wat jy gesê het nie? Hou op, hou op, hou op, Hè? hou op. Hè? Dit is seker. Hou op net. Jy stupid. Wat is 1 + 1? Ja. Hou op man. Anyway, ek het nog 'n vraag vir jou. Ek hoor. En hierdie een is 'n shout-out na Lachey toe. Lachelle. Na Lachelle toe. Wat's your most awkward moment? Most awkward moment in my hele lewe. Most awkward. Okay, hierdie was vir my tragic geweest. Dit het my geskaar. Huh? Erg geskaar Is dit? dat ek tot vandag toe probleme het. Is dit? Ja. So jy weet jy waar is daai doodloopstraat wat Keisies toe gaan? In Keisies se straat. Ja. Jy ry af, dan is daar doodloop, daar so veld. Ja. My neef hulle het gebly op die laaste huis op die regterkant. So sy het daar gekuier. Toe begin ek heavy erg, soos in 'n vieslike maagvirus optel, né, opgetel. Ja. Toe stuur sy stiefma daai tyd. Ja. Stuur sy my na die garage toe. Ek sê ek kan nie. Ek kan nie, as ek opstaan, loop dit uit. Sy sê toe nee, die garage is net hier, jy sal fyn wees. Right. Ek het uitgegaan die hek. Ek kan nie onthou waar was my neef hulle nie. Hek oopgemaak. Buite gekom, toe ek hom toemaak, toe voel ek grrr. Toe is dit te laat. Nou hulle het 'n buitetoilet gehad. Toe maar ruk ek die hek oop. Want jy's Kap nou hom toe agter my. Jy's nou obviously moerig. Ja, en ek was klein geweest. Ook 11, 12 daar rond. Toe was dit nog veilig om te loop. Gooi die hek toe agter my, toe sit al by my been af. Ek het kortbroek aan en jy weet ek dra joggies. Toe sit al hier by my been af. En ek hardloop na hulle buite toilet toe. Terwyl ek hardloop, pop, pop, met elke tree. En dis naderhand is dit hompe wat hier af en soos wat ek hardloop, val dit op die grond. Ek hardloop soontoe en nou wil ek obviously niemand sê nie, want ek meen ek kry nou skaam. Buite toilet toe. Die buite toilet het nie 'n wasbak nie. So. My enigste opsie was ontie uit, was hom bo in die deksel, Nee, van die toilet. bro. Nee. Spoel hom uit. Nee. Vee bene af, spoel hom uit, vee af, spoel hom uit, los hom maar binne, flush, broek aan in die huis en sê vir hulle ek gaan nie loop nie. Ek weier. So daai onnie van jou is heel waarskynlik nog steeds in daai pyn. Nee, ek dink hy het seker lankal al die gaatjie geblok. Toe het iemand geskep. O, wat Ek het nog nooit vrae gekry nie. Ek het nog nooit vrae gekry nie. Ek sou jou definitief gevra het. So my most awkward moment. Alright. Ek het eendag gegaan om 'n girl te ontmoet. Alright. En ek wil sê jy was dalk saam gewees. Ons was Vlooimark toe gewees. Toe ek die ma gesoen het, was jy daar? My ma het ons nog gevat Vlooimark toe. Ek weet nie. Gaan aan laat ek kan hoor. So toe ons by die girl se huis kom en ek klim uit, toe wil ek die groet ek die girl, toe gee ek haar 'n drukkie. En toe wil ek die tannie 'n drukkie gee en met die wat ek die tannie 'n drukkie gee, toe wil ek haar soen en sy draai weg en ek en dis die hele fucking awkward situation. Ek dink jy was daar gewees, nee? Maar haar was doos awkward geweest, ou. Ek het gevoel soos fucking, wat doen jy? Het jy haar ma daai tyd eers ontmoet? Ja. En jy wil klaar ingaan vir 'n soen? Ja. Jou wille ding. Jou wille ding. As die dogter nie wil vat en dan Jou kyk ons wille maar of ding. die ma vat. Hoorie, ek het toe ek dink ek het vir Lies 3 dae geken. Toe is dit Derdepoort se Wildsfees. Ou, ek gaan nie daai ding nou klaar drink nie, ja. Toe is dit Derdepoort se Wildsfees. Ek staan in die middel van die rugbyveld. Hou haar so vas van agter af. Hou haar so vas. Nou sy is heel wat kleiner as ek. So ek hou haar vas. Daar kom 'n dame aangeloop. Sy gee my so 'n snaakse kyk, nê, nee, en ek sê hallo. Nee, hallo tannie of Hallo. Ek neem aan dis my vrou se daai tyd girl, fling, wat ook al dit was, nê. Nee. Ek dog dit was haar ouer sussie. Toe was dit tannie Lindy. Rarig. Ja, na die tyd toe sê ek eers vir haar, hoorie, wie was toe sê sy is my ma, toe sê ek soos Nice, Sean. Nice. Nice. Well, Ek sê jou. Ek ek is so sê jou. trots op jou. Okay, so Johnny. Maar na die tyd het ek hom verskoning gevra daarvoor. Johnny. Ja. Hoe gaan dit? Gaan dit goed? Is jy 'n dokter? Hoekom wil jy weet? Nee, ek wil vir jou ietsie vra. OK. Jy kan iets in my rekening inbetaal, dan gaan dit goed gaan. Nee. Kry gou vir ons 'n ban, 'n Ban. 'n ban. Wat het jy gebring? Wat's dit? Ag, tomatiesous. Laat ek sien. Nee. Laat ek sien voor. My bra, jy weet my maag het al 3 jaar terug opgegee op my. Warm goeders gaan reg deur my, reg deur sonder om kante te raak. Hierdie is nie warm, hierdie is 'n hier staan sweet chili sauce. Jy lieg. Is. Kom ons wees 'n man as jy dit nou wil doen. O. Nee, ek joke, nee. Nee, ons is slim. Nee, los daai fucking lepel daar. Ek wil net eers hierdie ding. Nee man, laat ek nou net sien voor asseblief. Ek kan nie te warm goed eet nie. Ek het los so min tande, nou wil ek dit nog oppak ook. Hoe? Yes. Daar kak 'n botteltjie. Gee net die laat ek verder byt. So, ek het nou nie eens my tipa nie. Ek ook nie. En ek het ook nogals daaraan gedink om my tipa te bring. Gee hierso. By daai hoekie daar. Ja. Asseblief ou, ek wil nou eintlik gekyk het. Asseblief. Hulle sê hy brand hier, dis 'n sweet chili sauce. Kan ek ruik? Nee, dit gaan regtig deur my, hoor. Dis oukei. Hot. Ek ruik hom van hier af. Dit ruik lekker. Ooh, hy ruik alright. Kom ons draai hom. Dit ruik amper soos daai rooi tabasco. Ek gedink ek gaan die ander ene, die ligter ene, gaan ek met 'n ban vang. Ligter een, wil jy met 'n ban vang? Ja. Ek wil net eers bietjie strooi praat nie. Skud. Hulle sê daai ene is baie rustig. Wat se een? Die volgende, die ander ene wat ek gebring het, maar ek gaan hom sommer eet saam met 'n piesang. Gaan hom eet saam met 'n piesang? Ja. Maar hy wil nie 'n ban en 'n piesang nie. Jesus, daai is te veel. Ek gaan nie so baie kan nie. Ek gooi net. Ek gaan nie so baie kan nie. Okay, daar's oh. Okay, cheers. Okay, Bluetooth. Cheers. Cheers. Nee my bro, ek kan regtig nie. Nee, ek kan nie ou. Hy brand nie. Dis nie dat ek nie brandgoed like nie, my maag. Hy is fucking lekker. Jy vat one. Jy vat one. Ek beloof jou hy is lekker. Jy is 'n fucking lekker sous hier. My kap in die keel. Instant sooi brand. Dis alraai, gee my ban. As jy volgende een probeer. Nee my bra, kan ek sien? Gaan jy nou was jy my ban? Dit gaan reg deur my. Jy gaan nie nou daai een nodig hê nie. Ek soek 'n pan. Halftoe. Ja, halfie. Ek gaan hom net hier op die Hulle sê die een is baie rustig. Wat 'n pot. Nee, hulle sê hierdie een Death. Daar staan letterlik death. is dit. Ek weet nie. Sudden death apparently. Death. See, feel, taste, burn. Hoekom? Wat is die Scoville level? Ja. Ek weet nie. Scoville, sê ek het reg? Shovel, Scoville? Scovilles. Scoville level? Dit sê nie. Ek dink hulle gesê 2 miljoen Scovilles hierdie ene. Nee my bra. Guys, hierdie ene gaan ek baie rustig wees. Want hulle sê die ding fokke maak seer. Feel alive. Dis dubbelsinnig. Death, feel alive. When you need to go beyond sudden death will deliver. Okay, ek het 3 druppels gegooi. Het hy drup? My bra, kan ek hierdie kry? Ek soek hierdie asseblief. Nee, Debs. Gaan my doodbliksem. Debs. Nee. Is dit Christus sin? Ja. Daai nee, my Proe hom net, bra. hou. Kom ons proe hom. Waar is hy? Hey hom. Ek kan nie. Jy kan. Ek kan. Sean, jy kan. Ek kan nie. Ek het pinkie van hierdie. Nee, ek ruik hom tot hier. Ek kan niks ruik nie. Sean, ek het daai ding saam met jou probeer. Yes, my bra. Kom aan. Kykie. Sean, let's do it. Ons kry klaar, moenie worry oor die boksie nie. Gooi hom net, ek het myne. Daar's myne, okay, ek kan net so vat. Nee, ek het myne so geverf. Nee, dit loop nog nie eens uit nie. Come on. Chill. Is daai reg? Nee. Nee my bra. Ek het 3 druppels ophou. Moenie. Ek het daai is Okay. genoeg, daai is Ja. genoeg. Is genoeg. Hey. Nee, Nee. ek kan nie my ou. Okay, let's fucking do this en kry klaar ou. Hoekom sal jy dit wil doen? Ek weet nie, omdat ek lief is vir jou. Cheers. Ja, die liefde loop Cheers, oor. ou. Amper lekker kom. Cheers. Nee, my bra. Nee, elke keer. Oh man. Hoekom? Oeh. Nog 'n happie oor. Nee, ja. Hoe de pot eet 'n mens dit? Ah! Hier is hy hier in die keel, my bra. Nee, daai maak dit erger. Kry piesang ou. Ah, Nee, my ou, lek dit af. Not 'n tot. Nee man, Kry my 'n piesang, gee my piesang aan. Maak my kwaad. Nee, Gee my 'n piesang, Sean. Suffer. Sean, gee my bliksemse piesang aan. Ek kan nie. Eet jou piesangbroodjie, ek gaan. No man. Jy baie. Ek het baie tyd het daai nou gevat. Nee, kyk toe mond. Nee. Hoekom? Ja? Hoekom? Nou gaan ons hom eet met die lepel. Ja, kom. Okay. Nee, ek joke. Ek joke, wat fout met jou? Okay. Ek brand tot hier my raampie. Ja, hoekom? Het jy nog iets erger as dit? Ja. Nee, ek gaan nie. Ek chicken. Ek Nou maar ek's klaar. Regtig? Nou chili om te eet, ja. Nee. Nee. As jy my nou nog iets gee, bring ek vir jou blik pilchards. Ja. Deal? Okay, so. Nee, bro. So, Nee. Daar's fout. Hoe eet hoe. So, sal jy sê 'n pizza? Wat is daar fout met mense wat 'n pizza eet met 'n mes en 'n vurk? 'n Pizza eet met 'n mes en 'n vurk. Ja. Ou, ek het meer van daai chili Nee. sauce as jy opgehad. Nee. Maar as ek dit sê, gaan ek moet sê daar's iets fout met my skoonma en ek wil dit nie sê nie. Eet sy pizza met 'n mes en 'n vurk? Sy het al by Panarottis. Nie by die huis nie, obviously. Okay. Eet Christo dit? Ja. Ek weet nie hoe nie. Nee, ek weet ook nie. Ou nee, die ding maak seer. Dis wat ek sê, ons moes melk gekry het. En ek wil nie weg nie. Drink daai blik mayonnaise. Not the fuck. Ou. Drink daai So mayonnaise. Ek's baie naby om te kots, my maag brand nou. My snavel loop. Myne ook. My brand Oh, reg imagine deur jy moet tot in die daar goed snyf, snotwonker. Hæ? Wat jy nie moet dit snyf. Nee. Hoekom? Hoekom gaan nie? Steve is daar. Ja. Nee. Ja, ek dink jy sal doodgaan. Ek dink jy sal doodgaan. Ek dink regtig so. Maar So jy het vandag vir ons 'n conspiracy theory. nee, Ek weet nie. my lippe klop. Yes ou. Daar's nie 'n skovel level op nie. Sudden death. Hottest source in the with Blair Reserve. Desire to feel alive. Award winning. Wat 'n award? So Ek weet nou hoe dit voel om 'n volcano te blowjob. Over 900 million survived worldwide. Yes, my So wat? My kop Survive pyn nou. worldwide. O, hier's ingredients, hier's ingredients. Habanero, En is net habanero. cayenne chilies, vinegar, natural pepper flavor, lime juice, honey, spices. Wat's die woord? Wat? Holbrand. Xanthan gum. Xanthan gum? Kom ons Google gou-gou. Ascorbic Ek gaan acid. Google. Ek gaan Google. Acid, daar's acid in, dis wat Ek dit gaan net is. ek wil net gou-gou hier Google van hoeveel Due to skovels is the daar in. freshness of my product, color and consistency may vary. Ag, fok off. Verkeerde een. Clear jou browser is Browser. Browser is. Wat is jou goed se naam? Sudden death. Wag. Wag bietjie. Die goed het al verval. Wanneer? 24ste Maart Okay, is nog 2025. sharp. Sudden death. Chili sauce. Ja. Skovels. Daar's hoeveel van daar is daar? 1 2 3 Hoeveel 4 kost 5 dit? 6 7 8 9 10. Daar's 10. Hierdie is 7 uit 10 gerank. Ek wil nie eens Weet weet wat kost 10 dit? uit 10 nie. Nee, wat? 1000 en 1064 rand 'n botteltjie. Scoville Nee, unit. Wat? Nee. 1.5 miljoen. Skovels. My ore trek toe. Nee, maar ek brand meer die kant as die kant. Ja. Hier, kap in my. En hierdie guarana wat hier net werk hier. Maar hoorie, Ja. Jy het my speechless. Jy het my speechless. Vat die goed, sit dit daarso asseblief. Ek is bly ek Vat dit net weg. het ek jou dag gemaak. Verseker, Ek is bly. verseker. Dis die rede hoekom ek nie meer chilies eet nie. Hierdie een smaak baie beter as daai een. Gaan nie. Daar's fout met jou. Daar's fout met jou. Miskien. Maar ek het Nee, ek dit werk. Het jy al gehoor van nee, vat die goed. Het jy al gehoor van Kopperol Wojtek? Ja. Kopperol Wojtek. Ja. So. Nee, kom ek vertel jou hierdie storie gou-gou. In die laat ek dit nou net gou eers hierso kry. Soos daar in die Polish wat ook al war in 19 dink 42 of iets, nê. Nee, het hulle so jy kon glad nie pets oorlog toe vat nie. Ja. So ek net kom aan, wie gaan jou pet in elk So geval moes jou wil hond by die saamvat? huis los. Né? Nee, saam vrou en kinders. So hulle het 'n koprol Wojtek gehad. Is 'n Polish grizzly bear. Wat 'n koprol, hy het letterlik 'n rang gehad in die weermag. Ah. Ja. Koprol. So omdat daar geen pets allowed was nie, Ja. moes hulle hom 'n rang gee sodat hy kan war toe gaan. En die Polish grizzly bear het nou, maar dis mos nou groot, dis 'n unit van 'n hond. Hond. Nee, Hond. 'n beer. Fucking. Maar hy het letterlik ammo boxes en crates en goed gedra in die warzone in. Sweer, soos hy was Ja, hy was actually letterlik. 'n oorlogmannetjie. Ja. Koprol Wojtek. Sy naam was Wojtek. Wojtek. Ja. So interessant, het jy geweet Hitler was nie 'n Duitser nie? Het jy dit? Was hy 'n Jood? Nee, hy was Polish. Hy was actually Polish geweest. Dis naby, dis baie naby. Ja dan. Ja. Ja, maar hy was nooit 'n Duitser, 'n bloed O nee, ek lieg. Polish is naby aan Russian, dink ek. Maar hy was nooit 'n Duitser gewees nie. So toe hy nou begin amok maak in Germany. Hy het soos na Germany toe gegaan. Weet jy wat hy eintlik word? Hy wou Artist. Artist. Het jy al word. van sy paintings gesien? Fucking actually nice. Hy Hy kon kon nie nooit nooit mense doen nie. Ja. Hy ek wou kon, net sê, hy kon nie nooit doen mense teken nie. Ja. Hy kon geboue en alles kon hy perfek. To the brim kon hy dit perfek Ja, doen, maar gaan hy kon Google 'n nooit. bietjie. Ja. En het jy geweet hy was actually verlief op 'n Jewish girl? O nee, dit het ek nie geweet. Sy neefie was 'n Jood gewees. Dit was Half interessant. Half Jood gewees. En hy het actually teen Duitsland geveg daai tyd. Jy geweet Hitler het amper verdrink. Amper verdrink. Verdrink, ja, toe haal 'n priest hom uit die water uit. Okay. Toe sê hy vir die priest, "Ek wil graag soos jy wees, ek wil mense help." En tot die dag wat hy dood is, het hy gesê, "I will help my people." Basically. En hy het geglo dit wat hy gedoen het was Reg. Ja, maar ek dink jy daar was Glad nie. Nee, ek dink daar was Hy het 'n maagprobleem gehad en dit kan julle ook Google. Hierdie is nou glad nie uit die duim uit sê nie. Dan Julle was kan hy 'n Duitser. Ons Duitsers het dit. Wat? Maagprobleem. Nee. Ek sê jou, I kid you not. So hy het 'n maagprobleem gehad waar hy moes, daar het permanent gepoep. Soos en hou op. Wat? Jy wat nou permanent poep. Daar het Nee, kom ek val jou net gou in die rede. Nee. Ons Duitsers het hel op aarde, letterlik. Hoekom? So okay, kom ek stel dit so. Ons het acid reflux. Ons ly aan acid reflux. Anyway, jy eet net te veel. Okay, maar ja. Anyway. So hy moes cocaine gebruik om, actually, julle kan dit Google, ek sê dit is net met Diamond gesê. Hy moes cocaine gebruik om sy maag goed sappe en kak onder beheer te hou. Legit. In daai tyd was daar nie goed soos fucking swybrandpilletjies en fucking die en daai ons vandag se fucking 'n Lekker landcap. 'n Landcap. Nee, fuck all, hy het 'n kokain gebruik. Maar hy het ook mos soos al sy soldiers of iets voor hulle hulle war toe gaan of iets, het hy laat crystal of meth of iets, ek weet nie. Nee. Ek weet nie daarvan nie. Ja, hulle het almal letterlik, hulle het goed gesnyf en wat en dan gaan hulle warzone in. So Ek dan is hulle weet vreesloos, soos hulle gaan in, hulle is Ek mal. weet hy het perfekte Duitsers gebreed. Ja, ek weet, blonde hare, blou Blonde hare, oë. blou oë, ja. Ek was blond met blou oë. En My seentjie is blond met blou oë. So dis wat ek nou wou gesê het. Xavier sou die perfekste fucking Hitler breed gewees het omdat sy oë so ligblou is. Myne was net so gewees. Is dit? Ja. Fuck. Nou maar Hitler het as jy inkom, dan het hy jou gekyk en soos hy soek jou met, as jy frontline soldier is, soek hy jou met fucking potblou oë, blonde hare. Hy het fucked up fucking goed gedoen met mense, ou. Laat doen. En hy weet jy, no jokes en baie mense oordeel my hoor, maar ek is 'n groot Hitler aanhanger. Vir die blote feit, daar was almal sê altyd ja, het gesê "Heil Hitler". Kak man. Dis bullshit. Pak jou hout so hoog. Hy het gesê pak jou hout so hoog. Hy was 'n bosman geweest. Ek as hy nog Ja, geleef ek het, het dink hy 'n hulle boskruit hempie gekry. Anyway, ja. Ek dink hulle het hom verkeerd verstaan. Ja. Hy het gesê "a glass of juice", Not gas the juice. Exactly. Nee, shame. Ja, Ah, fuck, scary tye in ons lewens, ou. Erg, ou. Scary En no tye. jokes, as dit nie gebeur het nie, was daar ander dinge wat daar kon gebeur het wat erger gewees het. Daar's iemand wat vir my al een keer gesê het, nê, nee, gee vir 'n dwaas krag, soos power, nê. Nee, hy sal letterlik countries devour. Exactly. En dis waar. Of As jy 'n dwaase krag soos power gee, hy gaan alles verwoes. Alles, alles, Daar alles. was 'n sering geweest. En nou eendag toe ek met Marius hulle se march gaan kyk het, het hulle gesê, toppie wat daar gepraat het. Toe sê hy, daar was lank terug, het daar gesê, "Give me 10 troops of 10 troops of Russian soldiers. 10 troops of Russian soldiers and we will enter Germany. Give me 5 groups or 5 troops of American soldiers and we'll beat Germany." Will conquer. Conquer Germany. But give me 2 troops of South African Boers and we'll wipe Germany from the face of earth." En dis waar ons dis Wie het dit gesê? Ek kan nie die toppie se naam onthou nie. Maar Dit wys jou net hoe sterk was ons weermag gewees op 'n tyd. Ons was fucking Ons was first class full of wat first world, ja, eerste wêreld. Eerste wêreld land gewees. Maar ek wil nie politiek praat nie. Ja nee, ek want ook daarin nie. Kan mens diep gaan, dis 'n rabbit hole waar jy nie uitkom nie. Ek wil in 'n rabbit hole inklim. Kop eerste. Ja. Siek. Wat? Siek. By the way, julle, net vir die wat gewonder het. Dit was nie regtig Pornhub wat ek oopgemaak het nie. Ek het net die intro gespeel. Jy lieg. Nee, ek wil nie sien nie. Ek wil nie sien nie. Jy wel. Nee. Ek het 'n vriendin Maar ja. op Instagram. Huh? Ek Ja. het 'n vriendin op Instagram. Lana. Okay. Ja. Van is Rhodes, ek het haar nog nooit ontmoet nie. Maar sy het tattoos. Sy lyk pan scary. Maar toe sy jonger was. Nee, pot. So, ek wil kyk of ek jou brein kan soos 'n kan reroute dit is hoe die wêreld werk. Hulle sê vir ons een ding, ons maak dit net klaar. Dis snap, crackle en Pop. Lana. Lana Rhodes. Cooking with. Ken jy nie Cooking with Kaya nie? Oh. Wow. Ek het 'n ding gesien op TikTok, maar wat hulle soos daar was 'n compilation. Ja. Dan sien ouens soos Cooking with Kaya, Cooking, Cooking with Kaya. En dan slaan die vroue hom of iets. Ja. Wat's dit? So Cooking with Kaya is 'n vrou, sy maak kos. And next to nothing. Waar? Social media platforms. Nee, ek wil nie sien nie. Ek wil nie sien nie. Berre. Maar ja, gaan Maar aan ja. met jou fill in the blank. Ja, ek's klaar. Maar dit soos snap, crackle en pop. Dis hoe die wêreld werk. Die wêreld sit vir jou iets in jou brein, jy maak dit net klaar en jy maak dit net soos wat die wêreld dit wil hê jy moet dit doen. Dis Ja, fucking dis hulle hoe jy subliminal. gevoed word, Ja. gefeed word. My kinders sal nie gevoer word nie, net ek sal hulle voer. Is dit? Ja, al my vrou tollie voer. Jy gaan wat? Ha? Jy gaan wat? Nee, ek gaan dit nie hardop sê nie. Wat het jy gesê? Ek gaan sê ek gaan my vrou tollie voer. Jy's siek ou. Kry jou kop uit die gutter uit. Kry jou kop uit die gutter uit. Daar moet mense wees soos ek. Nee, Ja, nee. ja. Daar's te veel. Is nie. Ek is hier, daar's net een van my. Dankie fucking Okay. tog. Ja, sorry, die vlieg is. Ja, hulle is pla my baie. nou. Ek nou ons moet klaar maak en huis Ja. toe gaan. Ek Klaar maak en huis toe gaan. Oh, ek moet huis toe gaan. Ek moet Hoorie, nog maar 'n die video gaan sonnetjie is warm. En ek dink jy moet gou-gou so goof, vinnig goof. maak. Ek het voordat nie jy so ry. klere gebring nie. So right. Daai broek gaan droog word. Moet ek 'n goof vang? Ja, goof. Laat ek net voel die water. Nee, sit. Ons gaan nou klaar maak. Jy's random ou. Hoekom? Jy My brein werk nie altyd my brein jou lyf doen sonder dat jou brein dink. Ja. Legit, hoorie, my rug is bietjie seer. Hoekom? My rug is baie seer. Ou, ek voel my rug is ook 'n bietjie seer, maar dis van fucking parte optel. Dis swaar Is dit? parte. Ja, fuck ou. Ek raak grys. Ek ook. Nee, doen nie. Ja, ek doen. Hier's paar grys haartjies hier langs die Nee. kant. Ek beloof jou. Nee. Jy kan nou net soos 'n bobbejaan langs my sit en kyk. Nee. O, ek wil nou rook. Okay. Maar hoor hierso, dankie dat julle gekyk het. Vandag se was bietjie treurig geweest, dis baie warm. Wat doen jy? Hæ? Ek burp so. Jy so Nee, ek het nie in die ding gebip nie, ek het so gemaak. My gesig het so 'n bietjie weggedraai. Yes, jy gaan nou met daai vinger in jou oor vat. Hey, ek wil net nie my fucking neus krap nie. Ja. Ek moet nog gaan piepie ook hou. Kan jy imagine? Nou, As hy hierso so brand. Jy gaan nie survive nie. Maar hoorie, Mattie, dankie dat jy hierso was. Brother, love you. Veilig wees. Sien Ja. jou seker dan weer volgende naweek. Ja, maar kan jy ophou? Met wat? Ou, ja, ek bly hier. You right? Hier moer naby aan jou. Hier kan maar as ek klaar gewerk het, gou-gou by my 'n draai kom maak, kom sê hallo. Hoe laat kom jy af? Ek werk tot 5 uur. Tot 5 uur. Ja. Okay, nou hoe laat jy by die huis? 6:15. Ag, 5:15. 5:15. Ja, maak 5:15. 5:20. 5:20. Ja. Okay. Maar ek kom daai tyd hier by my huis waar ek by my vriend moet wees. Jy sien hulle meer as wat jy my sien. Nou shit, Sherlock. Tja. Maar ja, hoorie, ek wil bietjie gaan fish. Ou, Ek wil regtig bietjie gaan fish. As daar enige lekker dammetjie is. As julle 'n lekker dam het waar ons kan Ons sal 'n podcast daar kom doen. en video's maak en jou plek bemark. Ja. Ons het 'n sponsor gekry vir volgende naweek, van volgende naweek af. Wat? Regtig? Ja. Wat 'n sponsor? Ek gaan nou sê. Nice. Ja, gaan nou sê. Dan gaan ons volgende naweek gaan ons Sondag gaan daar wees. Nee, net iets wat ons moet bemark. O, okay. Ja, 'n plek. Okay, maar ons eerste sponsor. Wat kry ons uit die deal uit? Okay, nice julle, lekker. Goed gaan julle, tot wederom. Tot weer sien. Soos ou baas sien. Sê. My narsing. My narsing spit.